Hey, welkom hier so by Farm Spice. Ek is so in Kroonstad. Ek praat bietjie met JB Huber. Hy is van VS Agri. Kom ons hoor bietjie van waar is hy en wat doen hy? JB Huber, hoe gaan met jou? Goed en jy? Lekker man, lekker. JB, jy is nou, hoe lang is jy nou by VS Agri? Ek is nou 1 jaar amptelik by VS Agri. Okay, hoe lang is jy in die landbou? Ja, dit is seker nou al 15 jaar wat ek in die kunsmisbedrijf betrokken is, voorheen by ander maatskappye. Baie gelukkig by VS Agri. Die grootste voordeel van VS Agri is die wye reeks producten wat ons het. Ons het die voorreg om gas te hê, soos ons hier ingesit het. Ons het die voorreg om organisch te hê, half organisch, soos wat hier gebeur het. En dan het ons die chemische gedeelte waar ons een hele lijn het met die irium basis kunstmis, en dan het ons die hele lijn wat met die kan basis, wat ons die voorreg het om dit te gebruik. En dan het ons by alles het ons vloeibare kunstmis. So ek, VS Agri bied hou die geleentheid om regtig, ek dink ons is een van die enigste maatskappye in die land, weet ek vir 'n feit, maar ek dink dat dam naby in die wêreld wat alle vorm van kunstmis in een maatskappye het. So dis regtig 'n groot voordeel en 'n voorreg om by VS Agri te wees. Dit maak ook sy scope net soveel wyer. As jy by 'n maatskappy betrokke is wat byvoorbeeld nie gas het nie, dan sal jy om die gas praat, om die gas werk, want jy het nie die produk nie. So VS Agri laat dit net toe, dat jy die regte produk op die regte plek, op die regte ouse plaas kry. Great. JB, baie sterkte vir jou vorentoe, en hoop jy volgende jare behandel goed soos van jaar. Baie dankie. Dankie man. Thanks. So, ek het met JB Huber gepraat, VS Agri, al sy details is hierbo. As jylle jou Kroonstad omgeving is, gee hom gerus 'n likeie. Hy ken die area, hy is al baie lank hierso. So, kontak hom gerus. Groete.